Hoe lyk die dinge daar op die plaas? Nee, ou swaar, dit gaan maar swaar daarso. Hier in hierdie geweste gaan 'n man nie vrou vat nie. Daar was so enetjie saam my op die plaas wat een van my speelkalwers gerofstoei greep het daarso. Dat ek hom onherkenbaar by die slagpale moes gaan aflaai het. Kyk, dit is moontlik. Al die visse in hierdie dam is gevang, vra maar vir my. Weet daai lyn van jou nie dalk twee hoekom nie. Daar kom 'n punt dat lepel lê met jou worsontjie is net nie dieselfde nie. Veral as dit begin lekker raak nie. Ai, tog. Sentrale gou-gou koeiban 918630. Gou-gou asseblief my skat. Dankie. Hani vriendin, hoe gaan dit? Vriendin, jy gaan nie glo. Jy gaan glo wie by ons hek kom inry nou nie. Hallo. Juanita, du Plessis. Die en Martha, hou asseblief op en luister. Die lyn is dof as jy so lê heeldag op die telefoon. Ek hoor dis jy Martha want jou ganse ras in die agterkant sit neer. Los die beskuit in die oond. Los die beskuit en kom. Sien vir jou nou. Ek sit so lankie koffie water op. Tata. O, liewe Jinne.